julle al gehoor dat mense sê, ek is so gemaak en ek is so gelat staan? Julle was julle al in 'n gesprek, wat mense dit gesê, kan ek gaan hande sien, wie het al in 'n gesprek gesit, wat iemand gesê het, ek is so gemaak en so gelat staan? Ok, right, het julle al gehoor die mense sê, as die liewe Here my anderster wou gehad het, sou hy my anderster gemaak het, ne, wie het al gehoor, ne, ok, het julle al gehoor dat mense partykeer keer sê, as, dis soos ek is, aanvaar my soos ek is, of los het, ok, as iemand dit vir my sê, dan sê ek vir hulle, so jy wil nie verander nie, so jy is nie bereid om te groei nie, en ek hoop nie ek trap nou op toon, en as dit jou geëikte uitdrukking is, miskien moet jy hom los, ne, miskien moet jy hom kiek, ok, want wie sien, as ons kyk na die Bybel, as ons kyk na die woord van die Here, as ons kyk na wat God van ons verwag, en as ons spesifiek na vandagse tree gaan kyk, wat Paulus vir ons gee in Kolossense 3, nou, julle, ek wil nie gou sê, ek wil nie elke keer 6 of 7 weke se preke oorpreek om by volgende preek te kom nie, maar dis belangrik dat jy dalk net as jy in die reeks inkom of as jy nie is of wat ek al op 'n stadium Kolossense 3 gaan lees en gaan sien hoe volder ons met werkwoorde wat Paulus vir ons gee. Kolossense 3 vers 1 sê ons moet God moet ons nommer 1 soek. En onthou, ek sê altyd dit gaan nie oor net die jou langtermyn soek tog na die Here of jou langtermyn geestelike groei met die Here nie, maar dit gaan oor ook baie keer land ek in situasies. Ek was in die week weer in 'n situasie gewees waar ek deur hierdie stappe in my kop gegaan het. Né? En Kolossense 3 vers 1 sê jy moet God soek. Nommer 2 is jy moet God bedink. Kolossense 3 vers 3 sê dat ek in myself moet sterf. Né? Kolossense die vierde tree wat ons saam met Jesus gegee het om saam met hom te stap was gewees dat ons na ons gesterf het, dan moet ons hom openbaar, né? En jy moet kan maar na op YouTube gaan kyk of waar ook al as jy van hierdie goed gemis het of wat ook al. En dan nommer 5 is ons moet dan ons lede doodmaak vir sonde. Ons moet dinge aflê wat tussen ons en God staan. En dan kom ons by nommer 7 wat sê nou moet ons vernuwe word in Christus. Nee. Ok, so op jou langtermyn plan, as jy in jou geestelike groei, kan jy hierdie goeders volg. Maar weet julle wat is so fantasties van hierdie stappe wat Paulus vir ons gee in Kolossense 3? En dit is dat jy in jou everyday ordinary life, jou gewone lewe, waar jy byvoorbeeld in 'n situasie land, kan jy hierdie selfde stappe weer gaan toepas. Kom ek illustreer julle met wat my gebeur het in hierdie week. En weet julle, die Here het 'n sin vir humor. Regtig, anders sou hy my nie gemaak het nie. Nee? Maar die Here het regtig 'n sin vir humor. Dat hy stap met ons op pad en hy sit ons in situasies in en ek land in 'n situasie waar ek nie heeltemal weet om 'n ding te hanteer nie. En die eerste ding wat ek vir myself sê is, kom ek gaan na Kolossense 3 se situasie toe. Jy sit miskien by die werk, by een of ander vergadering of daar's iets wat gebeur en iets jy is nie heeltemal seker nie. Kyk gou wat sê Paulus vir ons in Kolossense 3 vers 1. In daai situasie gaan ek terug en ek gaan soek God se aangesig in daai situasie 3:1. 3:2 is ek bedink God se dinge. Hoe sou Jesus hierdie ding hanteer het? Nommer 3 is wat is? Ek sterf vir myself. Ek gee my eie ek in hierdie situasie op. Here, vat U beheer dat ek nie beheer vat nie, want ek gaan 'n gemors maak van hierdie situasie. Stap nommer 4, ek wil Christus openbaar in hierdie situasie. Stap nommer 5, Here, wat kan ek doodmaak vir myself waarvan U my nou oortuig het? Want as Christus aan my openbaar word, sal die Gees vir my sê wat tussen my en hom staan. En dan moet ek dit wat tussen my en God staan, moet ek doodmaak en ek moet dit aflê sodat ek vernuwe met 'n nuwe oog na hierdie situasie kan kyk. Dis vir oggend se preek, sodat ek volgende week se preek myself kan bekleem met Christus en Christus kan uitleef na die mense buite. Sien julle hoe mooi werk hierdie stappe? En daar's 'n groot verskil tussen, en ek het dit met my omgegroep hierdie week hanteer, daar's 'n verskil tussen om te sterf en om dood te maak. En ons moet dit verstaan. Om te sterf, tree 3 was om in jouself te sterf. En tree 5 om dood te maak, beteken ek moet sonde dood maak waarvan die Gees my oortuig het. Daar's 'n verskil tussen die twee, julle verstaan dit, né? Ek wil net hê ons moet dit verstaan, dat dit prakties word. Help nie ek preek reekse hierso in julle stappie uit en ons vergeet hierdie goed nie. Jy moet hierdie goed deel van jou lewe maak en dis hoekom hierdie boekie partykeer dalk so belangrik is, dat jy kan terug gaan blaai en gaan kyk en sê, o ja,
Daar, die is die stappe, daar is die voetspore wat ons nog gaan los in die inhoudsopgawe. Julle, ek so opgewonde, want ek is bezig om te werk aan die tweede reeks, en ek het, in die week het ek nou voorbereid nou al vir die, om die opnames te maak vir Right Now Media, vir die videokies, en dit is net amazing, hoe die Here net weer met my gepraat het, oor hierdie, selfs die tweede reeks. So, maar jy stop nou om te praat oor wat jy gedoen het, en praat oor wat jy moet doen. Want daar is aandag afleibaar. Daar vlieg een voelkie. So kom ons kom terug na die preek toe. Het jy al op 'n punt in jou lewe gekom waar jy besef het dat jy nie kan so gemaak en so gelaat staan wees nie? Dat jy iets nodig het, dat jy vernieuwing in jou lewe nodig het. En ek weet die woord vernieuwing kan baie keer misverstaan word, maar ons gaan nou daarby kom. Baie keer het ons hierdie, ons noem het RTC, Resistance to Change. Ne? Jy kry baie mense, hulle hou glad nie van verandering nie. Maar Bybels gesproke, moet jy, jou vrees vir verandering, moet jy bely en jy moet ontslaa raak daarvan. Want dit is juist wat God wil hê, ons moet verander. Ek wil het vir jou wys uit die skrif uit. As ek net tevrede is om gered te wees, maar ek is nie bereid om geestelik te groei nie, gaan ek nie nuwe goeders in my lewe toelaat nie. Geestelike groei is deel van vernieuwing, en dit is wat Paulus se sewende tree is, wat hy vir ons gee. Wat het jy? Jy sien, baie mense sê, ja maar ek dink die Here het my geskaap soos ek is, en dis ok, want dit was sy wil gewees. Yes, ek het hierdie spesifieke persoonlikheid, ek het hierdie spesifieke gedragstyl, ek het my sterkpunte, ek het my spesifieke manier hoe ek maklik met die Here connect, jou pathway om met God te connect, baie mense connect deur worship, ander mense deur intellek, ander mense deur kennis, ander mense in die natuur, ons allemaal het verskillende maniere ons met God connect, en God wil nie dit verander nie, hy wil nie dit wat hy van kindsbeen af, kunstig in jou ingeweeg word volgens psalms, wil hy nie verander nie. Dis hoekom hy jou so gemaak het. Maar hy wil hê jy moet geestelik vernieuwe. Jy moet dit wat hy vir jou gegee het, gebruik, sodat jy kan groei en beter instrument kan word vir in sy koninkryk. En dis vandag se preek, dis waaroor het gaan. Maar weet julle wat, daar's iets wat tussen ons en die Here partykeer staan, en dit is ook dat ons het hierdie baggage wat ons saam met ons sleep, ne? Ons het allemaal hierdie die baggage. Met ander woorde, daar waar jy in die verlede al seer gekry het, dit wat mense aan jou gedoen het, daar waar iemand vir jou gesê het, jy is nie goed genoeg nie, of waar jy beleef het, jy is nie goed genoeg nie, of waar jy, byvoorbeeld, jy kom dalk uit 'n moeilike abusive verhouding uit, of jy is al te nagekom, of iemand het al jou bitter seer gemaak. Ongelukkig dra ons ook daai baggage saam met ons in ons lewe. Is dit nie waar nie? En nou moet ons sê vir die Here, Here, maar ek wil daai baggage los. Ek wil hê dat U my moet vernieuwe. U moet my die genade gee om deur hierdie goed te werk, sodat ek geestelik kan groei en nader aan U kan beweeg. En dis waaroor vandag se preek gaan. As ons gaan lewe, God het my so gemaak en so gelaat staan, dan het Johannes 3 vers 16 geen doel nie. Dan het Christus se sterwe aan die kruis geen doel nie, want hy het juist gesterf sodat ons kan verander. Hy het juist gesterf, dat ons die ewige lewe kan hê. Hy het juist gesterf, en daarna sy opstanding, verskuif die hele, die fokus van die briewe van Paulus en aan, van Handelinge af, van die Heilige Gees uitgestort tot op Pinksterdag, tot en met vandag toe, die fokus geskuif van die Ou Testament af, en dit wat sou gebeur, na die krag van die Heilige Gees, en wat gebeur het, en hoe ons die Gees van God in ons lewens moet hê, en hoe ons moet vernieuwe, en hoe ons moet groei, en hoe ons God moet verheerlik, deur ons alledaagse lewe. So jy moet jou potensiaal ontdek, en dis baie belangrik, dat jy jou potensiaal moet ontdek. Onthou, hoor gou hierdie, ek wil vir jou allemaal goeie nuus gee, en ek het al hierdie vers aangehaal, maar miskien in die context moet jy hom net weer hoor. Die Here sê dat hy ons geseën het met alle geestelike seëninge in die hemele in Christus. Het jy dit al raak gelees? Wow! Met ander kom ons hoor hom weer. Jy sit hierso, en in jou is die potensiaal wat God in jou geplaas het, in jou geestelike lewe, in jou alledaagse lewe, om te groei met al die geestelike seëninge in die hemele wat bestaan. In Christus is tot ons beskikking. En die vraag is, do we use it? No, we don't.
Jy sien, en dis waar vernuwing inkom, want as ek gaan glo wat die vyand vir my die hele tyd sê van jy's nie goed genoeg nie, jy sal nooit verander nie, jy sal nooit, dan gaan ek ook so lewe. Maar wanneer ek weet dat Christus my geseën het met al die seëninge in Christus, ek het die gawes, ek kan my gawes ontdek, deur ontdek jou gawes, ek kan diagnostiese toetse gaan doen oor my gedragstyl, my persoonlikheid, my wat ook al, jy het al hierdie goeders tot jou beskikking, die ding is net, hoe gaan jy dit toepas? En dit bring ons by tree nummer 7, die tree van vernieuwing, wat Paulus vir ons gee, so lees saam met my. Ek gaan net gou terug na vers 9 toe, dat ons net die konteks weer vang, en dan sê hy vir ons, hy sê, lieg nie vir mekaar nie, omdat julle die ouwe mens met sy werke afgelê het, en daar is ook ander aflegging in vers 8, wat ons in die vorige preek hanteer het. Nou oorgegaan, nou vorder ons nou vandag se tree toe, hy sê, en julle met die nuwe mens beklee het, volgende week se preek gaan ons meer daaroor praat, wat vernuwe word tot die kennis na die beeld van sy skepper. Julle, hierdie is 'n tolorder. Hoor gou hierso. God sê, hy sal ons vernuwe tot die kennis van die beeld van ons skepper. Ek het in die week met iemand gepraat, toe sê hy vir my, Marius, dis onmoontlik. Dis onmoontlik. Toe sê ek vir hom, okay, maar ons het nou een van twee keuses, né? Ons kan anders sê, dis onmoontlik om na die beeld van my skepper te groei en dit te los, of ek kan dit my doelwit maak. En ek leef asof ek dit kan kry, want Paulus sê, ek, nie dat ek dit al verkry het nie, hy sê, maar ek jaag daarna asof ek dit kan gryp. Het jy al die vers gelees? Wat hy dit sê? Hy sê, hy jaag daarna asof hy volmaaktheid kan gryp. Ons is nie volmaak nie, maar as ons onvolmaaktheid gebruik as 'n verskoning, gaan ons die hele tyd sê, ek is nie goed genoeg nie, ek gaan dit nie doen nie, ek is maar net 'n mens, ek gaan 'n sondaar bly, ek gaan nou maar optoffie, met ander woorde, ek kan nie geestelik groei nie. Versus, Here, ek weet ek kan nie in my wese volmaak wees nie, maar ek jaag daarna asof ek dit kan gryp. Ek gaan met vernuwing die hele tyd intree en opnuut na die Here toe gaan en opnuut na die Here toe gaan en bly groei en bly nader beweeg aan die beeld van sy skepper. Julle, hierdie is powerful goeders. Is 'n mindset change, is 'n paradigma skuif in Afrikaans. Mooi, né? Hy sê daar, as ek eers vernuwe word, vers 11 sê, waar daar nie Griek of Jood, besneden, onbesneden, barbaar, stif, slaaf, vryman is nie, maar Christus in alles en in almal. Met ander woorde, wanneer ek vernuwe word deur Christus, kyk ek nie meer na mense met 'n afskie of met onderskeid nie, want ek sien almal in Christus raak, want ek het 'n nuwe mind waaroor ek dink. Ek weet nie van julle nie, of julle al gehoor het van renewal of vows. Nou, ek het dit nou nog nie gedoen nie, nou, Ek is nou nog steeds getroud met my huidige eerste vrou. Haar naam is Salome, sy het nou die afkondiging gedoen, julle almal ken haar, of meeste van julle. Nou, ek is nog steeds met haar getroud na 35 jaar, kan julle vir haar 'n medalje gee. Maar, ek wil vir jou sê, renewal of vows het vir my, dis iets wat ek in my kop het nou vir 'n geruime tyd. En dit is om op 'n romantiese manier weer my vrou te laat herinner dat ek committed is aan haar. Met ander woorde, wanneer mense renewal of vows doen, dan beteken dit nie dat die vows wat jy gedoen het 35 jaar terug nul en void is nie. Jy bevestig die vows wat jy gedoen het. Maak dit sin vir julle? So met ander woorde, om by vernuwing my commitment aan God te maak en aan God te verklaar, beteken nie dit wat God al tot hier toe vir my gedoen het is nou nil en void nie, né? As jy nou dieselfde prentjie in gedagte hou. Maar is nodig. Dis nie soos die ou oom het hulle was by die broeder gewees en toe sit hulle daar en toe sê die tannie nou vir die broeder, "Ja, maar hy het nou 47 jaar laas het my man vir my gesê dat hy vir my lief is." Toe sê die broeder vir die oom, "Oom, is jy nog lief vir die tannie?" Hy sê, "Ek het vir haar 47 jaar terug gesê, ek is lief vir haar. Ek sal haar gesê het as dit verander het." OK. So ons kan nie die status quo net altyd aanvaar nie. Die blomme in ons lewe wil hoor dat ons nog vir hulle lief is. Manne, kom ons leer daarby. Ons kan nie status quo net handhaaf nie.
Né? Ons het nou en dan vir haar sê, jy's nie so bad nie, jy's okay, ek like jou nog. Jy's alright man, regtig waar. Hulle moet dit beteken vir ons ook sê, né? Ek het al agtergekom, ek is eindelijk in 'n buite-egtelike verhouding met my vrou, want daar's so 15 kilogram wat nie op ons troue was nie. Maar, ons sal weer daar uitkom. Maar vernieuwing, as ek gaan kyk, is, daar is vir my twee vernieuwings hier so betrokke ook, by hierdie gedeelte, en dit is nommer 1, dat ek is reeds niet gemaakt, daar is reeds vernieuwing wat ingetree het, volgens 2 Korintiërs 5 vers 17. Nou ek het vir jou twee vertalings daar opgesit, die 53 en die 83 vertaling, het ek vir jou opgesit, die 53 vertaling sê, hy sê, daarom as iemand in Christus is, is hy 'n nieuwe skepsel, 'n herskepping, die ouding het verby gegaan, kyk, dit het alles niet geword. Nee, hoor hoe mooi sê die 83, hy sê, iemand wat aan Christus behoort, is 'n nieuwe mens. Die ouwe is verby, die nieuwe het gekom. So, wanneer ek vernieuwing in my lewe toelaat, begin dit by wedergeboorte. Nee, waar ek die eerste keer vernieuwing, dan word ek geherskep. Dit is 'n nieuwe skepsel, sê die woord van God vir my. Nee? 83 vertaling sê, dit is 'n nieuwe mens. Ek behoort nie meer aan myself nie, ek behoort nie meer aan die verdoemenis nie, ek behoort nou aan God. Maar ons kan nie op daai, dit is renewal of vows, dit is wat God vir my gedoen het toe ek gered is. Maar ek kan nie op daai vernieuwing vir die rest van my lewe staan nie, maak het sin. Dit is om nooit weer vir my vrou te sê ek lief haar, of nooit te bevestig, of nooit bevestigings te gee op my beloftes nie. Met ander woorde, nou kom ek en ek kom op 'n punt waar ek moet sê, maar Here, yes, U het my reeds niet gemaak, dis die eerste vernieuwing, maar daar is ook 'n tweede vernieuwing en dit is precies wat Kolossense 3 vers 10 vir ons sê. Hoor hom gou uit hierdie oogpunt uit, hy sê, en julle met die nieuwe mens bekleed wat vernieuwe word. Net, kyk gou na die woorde wat vernieuwe word. Nou, in Afrikaans is daar ons net 3 tenses, ne? Ek het al baie vir julle gesê, julle ken al hoe werk Afrikaans. Ek het dit gedoen, ek doen dit en ek gaan dit doen. Ons is 'n maklike taal. Hier ons is maklik. Wat Engels? Jo! Hulle het baie tenses. En dis wat hierdie boerseun so die mekaar gemaak het daar op die Vrystaatse vlaktes. Toe hulle vir my al hierdie goedes geleer het van present continuous tense en past perfect tense. En ek weet nie wat als nie. En ek staan, hè? Kom weer, tannie. Ek verstaan nie hierdie goed nie. Maar my Engelse juffrou sal nou bitter trots op my wees, as ek vir julle sê, hierdie is in die Grieks ook geskryf, en die Grieke is ook slim, ek het ook Grieks geswat het, het ek baie, baie respect gekryf, vir enige tweejarige Griek wat ek kan praat. Maar in elk geval, die Grieke en die Engelse en hierdie slim mense, hulle het baie tale, ag, baie tenses in hulle taal, en hierdie is geskryf in die present continuous tense. So om hier vernieuwe te word, is iets wat begin en wat 'n uitwerking moet hê in my hele toekoms in. Maak het sin? So ek moet vernieuwe word, dit is word, eintlik die regte vertaling sou sê, die mens wat hom bekleed, wat vernieuwe wording het tot die kennis. Maak het sin? Dit is eintlik wat in die tens waarin het geskryf is, vernieuwe wording, maar daar is nie so Afrikaanse woord nie. Ne? So, wat ek wil hê wat jy moet besef is dat om vernieuwe te word is 'n proses. Dit kan nooit afgehandel word nie. Dis nooit, ek kan nooit op 'n punt in my lewe kom dat ek sê, I've been there, done that, got the t-shirt nie. Ek is nou vernieuwe in Christus, ek is okay. Dis juist Paulus se punt hierso in Kolossense 3 vers 10. Hy sê, ouens, ek kan nie tevrede wees met my geestelike lewe en sê, I've arrived nie. Ons moet op een punt kom wat ons sê, Here, ek is besig in my geestelike lewe om te groei, met vernieuwing wording, om nader te beweeg en nader te groei aan die beeld van my Skepper. Dis 'n proses. Ek dink is belangrik en ek moet vernieuwe, anders ter verachter ek. Onthou dit. Okay, ek moet vernieuwe, anders ter verachter ek. Jy kan nie groei nie en dink jy gaan iewers kom nie. As ek nie groei nie, stagneer ek. En as ek stagneer, gaan ek doodgaan. Is dit nie so nie? 'n Boom wat ophou groei, is 'n boom wat besig is om te sterf.
En die vergelyking in die Bybel is baie keer wat ons met plante en bome en goeders vergelyk word. Ons gaan nou daarby kom. Wat is vernuwing? So, ek het groot geword in 'n tradisie wat die woord vernuwing, en ek sê dit nou nie om te probeer snaaks wees of enigiets nie, maar julle, ek het rarig groot geword in 'n kerk waar die woord vernuwing amper 'n vloekwoord was. As jy waag om op 'n synode of op 'n ringsitting of op 'n kerkraadsvergadering die woord vernuwing te gebruik, dan word jy dadelik geetiketeer as 'n liberale teoloog wat die ou tyding van die Bybel wil weggooi. En dis nie waar nie. Ons moet ook die ding reg definieer in ons kop. Ons sê nie daardeur dat ons die Bybel en die grond van die Bybel en dit dat ons gered word deur die bloed van Jesus Christus sy seun weggooi nie. Ek sê net vir julle om net gered te wees, net by wedergeboorte uit te kom en tevrede te wees is nie God se wil nie. God se wil is dat ek heiligmaking moet deelagtig word. En heiligmaking beteken weer eens in die present continuous tense. Heiligmaking is 'n proses wat aanhou. Ek moet al hoe meer en meer groei. En so, ek sal nou vir julle voorbeelde uit die skrif uitgee. So ek wil net hê jy moenie skrik vir die woord vernuwing nie. dit is soos kom ons los my die oom uit. Ek wil nou vir julle vertel wat sonder 'n ander oom ek gaan nie. Dis miskien nie goed nie. Maar anyway, ek wil net vir julle sê sonder vernuwing, sonder dat ek geestelik groei, gaan ek doodgaan. Kom ons los hom daarby. Kom ons kyk nou wat sê die woord. Ek dink dis die maklikste. Kom ons kyk wat sê die Bybel. As ons nou die Bybel sou oopmaak en ons begin net na 'n paar verse en hierdie is nie al nie, hierdie is net 'n paar verse in die Bybel gaan naslaan oor vernuwing. Wat sê die woord van God oor vernuwing? Kyk gou na 2 Korintiërs 4 vers 16 byvoorbeeld. Hy sê om hierdie rede word ons nie moedeloos nie. Al is ons uiterlik besig om te vergaan. Met ander woorde, al word jy fisies in jou liggaam ouer as gevolg van die sondeval en jy gaan jou liggaam gaan agteruit, sê alles ons uiterlik besig om te vergaan, innerlik word ons van dag tot dag vernuwe. Dis kom maar, hulle sê daar's wysheid by die grysheid. Né? Ons kom maar opkyk na ons ouer lidmate, ons ouer mensies in ons gemeente. Dis mense wat op pad met die Here stap, wat al 'n lang pad met die Here stap. En ons kan by hulle gaan leer. Ons moet dalk net partykeer by die voete van Gamaliel gaan sit en net die wysheid hoor wat hulle met ons deel. Want hulle is dalk liggaamlik het hulle nou begin agteruit gaan dalk, maar ek sê geestelik is baie van die mense in ons gemeente is vergevorderd omdat hulle hierdie ding snap van my siel kan elke dag vernuwe word al gaan my liggaam agteruit. Hoor, wat sê die Bybel nog steeds? So met ander hiersoos, die Bybel sê vir ons moet dag vir dag vernuwe, né? Kyk gou na Romeine 12. Hierdie is een van my favourite gedeeltes ook. Ek het baie favourites, maar hierdie is een van my ander favourites. Hy sê: "En nou doen ek beroep op julle." Jy kan maar susters daarby sit, broers en susters, op grond van die groot ontferming van God. Hoor gou hierso. Gee julleself aan God as 'n lewende en heilige offers wat vir hom aanneemlik is. Ek moet elke dag myself as 'n offer vir God gee wat vir hom aanneemlik is. Dit is die wesenlike van die godsdiens wat jy moet beoefen. Om myself elke dag op te offer. As ek myself elke dag vir God gee as 'n offer, wat gaan met my gebeure? Gaan elke dag vernuwe word. Maar hy gaan aan in vers 2, hy gaan dit nou bevestig. Hy sê: "Julle moenie aan hierdie sondige wêreld gelyk word nie, maar laat God julle verander." Sien julle hier kom dit aan. Dat julle denke vernuwe. Dan sal julle ook kan onderskei wat die wil van God is, wat vir hom goed en aanneemlik en volmaak is. Julle, ek wil amper hê ons moet net pause. Ons moet net weer hier lees. Kom ons lees hom net rustig. As jou Bybel by jou het, maak hom oop of jou app of wat ook al, YouVersion, wat ook al, maak hom oop. Gaan kyk bietjie na Romeine 12 vers 1 en 2 in verskillende vertalings. Julle, hierdie is die kruks van Christelike vooruitgang. Hy sê:
ek moenie aan hierdie sondige wêreld gelyk word nie. Dink gegaan ons vorige stappe. Ons moenie bedink wat die wêreld bedink nie. Ons moenie soek wat die wêreld soek nie. Ons moet in onsself sterwe. Dis wat die wêreld teestaan. Sien julle hoe al hierdie goeters die teenoorgestelde daarvan. Hy sê maar teenoorgestelde, laat God julle verander. Deur julle denke te vernuwe, stap 2. Dan sal julle ook kan onderskei. En dis 'n vrug van die Gees om te kan onderskei wat die wil van God is, wat vir hom aanneemlik is. So ek moet vernuwe in Christus dat ek kan onderskei wat reg en wat verkeerd is wat God vir my lewe wil hê. Maar hierdie Jewe, nê. Hy sê goed en dan weet ek moet nou dit preek en dan dink julle ek het by hom afgeloer. Romeine 12 vers 1 en 2 is 'n message vertaling. Jy weet dit nou aangehaal, nê? Onthou julle, hoor gou hierso. Hierdie is vir my die beste, oulikste, pragtigste vertaling wat Eugene Peterson van Romeine 12 gedoen het. Parafrase vertaling, Eugene se idee van Romeine 12 vers 1 en 2. Hoor dit sê, hy sê so, here is what I want you to do. God helping you. Take your everyday, ordinary life, your sleeping, eating, going to work and walking around life. And place it before God as an offering. Embracing what God does for you is the best thing you can do for Him. Don't become so well adjusted to your culture that you fit in it without even thinking. Dis daai gedeelte van moenie aan hierdie wêreld gelykvormig word. Hoor hoe mooi sê Eugene dit. Hy sê, don't become so well adjusted to your culture. Want ons weet wat ons kultuur met ons wil doen. That you fit into it without even thinking. Instead, maar, fix your attention on God. You'll be changed from the inside out. Wow. Readily recognize what He wants from you and quickly respond to it. Unlike the culture around you, always dragging you down to its level of immaturity. God brings the best out of you, develops well-formed maturity in you. Jo, julle, dis die mooiste vertaling van Romeine 12 vers 1 en 2 wat ek in my lewe gelees het al. Maar dit is so prakties, né? Vat jou gewone lewe, jou opstaan, jou gaan lê lewe, bring dit as 'n offer vir God. Vertrou hom om jou van die binnekant af na buitekant toe te verander. Sodat jy die teenoorgestelde van jou kultuur kan wees, want die kultuur wil ons aftrek, die wêreld wil ons aftrek, sodat ons kan uitvind, laaste sin, wat is die beste ding wat God besig is om in ons te develop. Wat is develop? Hy's besig daarmee. Vernuwing. Né? Julle, hierdie is so powerful en ek wil hê al het jy die hele reeks gemis tot nou toe. As jy net vandag hier kan uitstap en jy kan vir jouself sê, jy, jou naam, in my geval Marius, wat kan jy vernuwe in jou lewe? Hoe kan jy 'n dieper pad met God stap? Hoe kan jy met ander oë, met nuwe oë na situasies kyk? Hoe kan jy met nuwe oë na jou geestelike voldering kyk? Hoe kan jy kyk, hoe kan ek Christus beter present aan mense van maandag tot maandag? Dis wat die Here van ons verwag. Dis wat die woord vir ons sê. Nou, wat vir my nogal oulik is wanneer 'n mens gaan kyk na die Bybel, dan is Paulus is slim. Onthou, hy het nie net vir een gemeente goed geleer en dit gelos nie. Kyk gou wat lees hy vir die Efesiërs. En ek het die woorde gehighlight van ons stappe soos ons nou. Hy leer vir die Efesiërs presies dieselfde ding. Hy sê vir hulle in Efesiërs 4 vers 22 tot 24, hy sê dat julle wat die vorige lewenswandel betref, die ouwe mens moet aflê, verlede week se preek, deur die begeerlikhede van die verleiding ten gronde gaan en dat julle hierdie week se preek vernuwe moet word in die gees van julle gemoed en julle met die nuwe mens moet beklee, volgende week se preek, wat na God geskape is in ware geregtigheid en heiligheid. Julle, die Bybel verwys nie net een keer na vernuwing nie, maar
hoeveel keer, en baie keer, soos in hierdie geval, in dieselfde volgorde, hoe dit werk. Ek moet eers aflê, sodat ek met nuwe oë na die situasie kan kyk, sodat ek my kan bekleë met Christus. Ek kan nie wag om vir julle volgende week te vertel van bekleë nie. Daar's vier leiers wat ons volgende week gaan aantrek, soos in die winter, wanneer jy baie klere aantrek, ons gaan volgende week baie klere aantrek, alles dit warm. OK. Maar dis waar hy ons op pad is, dis ons laaste, ons agste tree, wat die Here met ons gaan deel. So ek moet nou begin hierdie vliegtuig land. Wat is die teenoorgestelde? 'N gebrek aan vernuwing. Is daar gevaar daarin, as ek dalk 'n gebrek het aan vernuwing? Dis miskien 'n vraag wat ons vir mekaar moet vra, en sê, Here, maar as ek nou nie vernuwe nie, wat gaan dan gebeur? En dit was presies Jesus se probleem met die kerk van sy tyd. Hulle was nie bereid om te vernuwe nie. Hulle wou nie aanpas nie. Nou kom hy in Matteus 23 en hy is besig om met hierdie fariseërs en die sadiseërs en die skrifgeleerdes en die wetgeleerdes te redeneer en hy praat met hulle en hy sê vir hulle, hy raak eintlik half, ek wil amper sê, sonder, ek wil nou nie sê Jesus het geïrriteerd geraak nie, maar het is amper asof hy, kan ek maar sê, genoeg gehad het van hulle skynheiligheid. Sonder om te sondig, want Jesus het nie gesondig nie. Hy sê soos ons wat omgekrap geraak het en gesondig het nie. Hy sê, word toornig, maar moenie sondig nie. Ek weet nie hoe kry mense dit altyd reg nie, maar Jesus het dit reg gekry. Hoor wat sê hy vir hulle. Hy vat hulle aan, want jy sien, Jesus draai nie doekies om nie. Hy sê ding reguit. En nou sê hy vir sy kerk van sy tyd, sê hy, want hulle wil nie vernuwe nie. Hulle wil net by die ou Moses se wette bly, en toe hulle nou nie genoeg wette gehad het om by Moses te bly nie, toe gaan skryf hulle nog 680 nuwe wette. Om net seker te maak hulle hou daai wette. En toe begin hulle so te in die wette vervang het, verstrengeld raak. Né? Dat hulle, toe die Messias reg voor hulle staan, en hulle glo die Ou Testament, die wet en die profete, het hulle nie eens die oë gehad om te sien dat dit is die Messias nie, want hulle was so besig om die wet te onderhou van Moses, dat hulle die oplossing vir die wet en hy wat die wet kon vervul het, nooit raak gesien het nie. Kan jy verstaan dat Jesus frustreerd was met die kerk van sy tyd? En is lekker om vingers te wys, nê? Julle stoute fariseërs. Hoe kon julle dit doen? Maar ons leef presies dieselfde partykeer. Ons vergeet wat Christus vir ons gedoen het. Hoor wat sê hy vir sy kerk? Hulle wou nie vernuwe het nie. Hy sê vir die kerk van daai tyd, die leiers van die kerk van sy tyd, hy sê blinde leiers. Julle wat die muggie uitsif, maar die kameel insluk. Hy het 'n manier gehad om met hulle te praat, nê. Julle sif 'n muggie uit as julle koekies bak, maar julle sluk kamele in. Hy het dit 'n manier gehad. Hy sê vir hulle 'n mooi manier. Hy sê wee julle, skrifgeleerdes, fariseërs, geveinsdes, want julle maak die buitekant van die beker en die skottel skoon, maar die binnekant is vol roof en onmatigheid. Hy sê dit vir hulle. Nou gaan hy aan, hy sê, blinde fariseer, hier kom sy advies. Hy sê, maak eers die binnekant van die beker en die skottel skoon, sodat ook die buitekant daarvan skoon kan word. Wee julle skrifgeleerdes en fariseers, geveinsdes. Hy sê, want julle is net soos gewitte grafte. Nou vergelyk hulle nie meer met kamele en muggies nie. Nou gaan hy na grafte toe. Nou sê hy vir julle soos gewitte grafte. Nou as 'n grafsteen is nou wit geverf, wat hy mooi uitstaan, hè. Nou hy sê julle soos gewitte grafte wat die buitekant wel fraai lyk, maar van binne vol doodsbene en allerlei onreinheid is. So lyk julle ook van buite vir die mense wat wel regverdig, maar van binne is julle vol geveinsdheid en ongeregtigheid. Ouens, en kom ons gaan net gou terug na Eugene Peterson se Romeine 12:1-2. To be changed from the inside out, not from the outside in. So as ek in die week hier buitekant gaan loop en ek land in verskillende situasies in die week, wat gaan ek uitdra na my naaste toe? Gaan ek judge en oordeel en maak of ek beter is soos die fariseërs, of gaan ek toelaat dat God my vernuwe en my van binnekant af buitekant toe verander?
dat ek 'n getuie vir hom kan wees. En dis die verskil tussen ons en die fariseërs. Die fariseërs is nie bad mense gewees nie, ouens. Is goeie mense gewees. Hulle het goeie bedoelings gehad. Hulle het net hulle oog van die bal afgehaal. Hulle het verstrengel geraak met godsdienst, plaas van relationship. Vir hulle het gegaan oor religion, in plaas van relationship met God. En dis waar ons baie keer maklik die bal kan mis. Ons moet aanpassings maak. Ons moet pas op vir vorm godsdienst. Ek wil afsluit deur vir julle nog Johannes 15 te gee. En dan gaan ons die nagmaal bedien. Johannes 15 sê, hoor net gou hierdie vergelyking, waar ons met plante vergelyk word. Hy sê, Johannes 15 vers 2 tot 8 sê, elke loot, hoor gou, lees gou vernuwing hier in. Hy sê, elke loot wat in my nie vrug dra nie, neem my weg. En elke loot wat vrug dra, kinders van die Here, die maak hy skoon, vernuwe ons, sodat dit meer vrug kan dra. Ouens, dis die doelwit. Dis die doelwit. Here, kom maak my skoon, dat ek meer vrug kan dra. Julle is al reeds rein deur die woord wat ek tot julle gespreek het. Julle is klaar gered, maar ek het nodig om nog iets. Hy sê nou, hoe gaan ek dit regkry? Here kan ons vra. En nou kom hy met die antwoord in Johannes 15 die volgende vers. Hy sê: "Bly in my. Bly net in my. Soos ek in julle. Net soos die loot geen vrug kan dra as hy van homself is nie in die wynstok en as hy nie in die wynstok bly nie, so kan julle ook nie as julle nie in my bly nie." Die eerste paar stappe. Ek kan nie self nie, ek moet self sterf. Vers 5. Hy bevestig het net weer, hy sê, ek is die wynstok, julle is die loote. Wie in my bly, en ek, Jesus, in hom, hy dra veel vrug, wat sonder my kan julle niks doen nie. Dan gaan hy aan, hy sê, as iemand my nie in my bly nie, word hy uitgewerp, soos die loot en verdroog, en hulle maak het by mekaar, gooi het in die vuur en het verbrand. As julle in my bly, en my woorde in julle, sal julle vra net wat julle wil hê, en julle sal het verkry. Hoor gegooi hierdie ultimate doelwit, vers 8, hy sê, hierin is my Vader verheerlik, dat julle veel vrug dra, en julle sal my disciples wees. Wow. Ek wil gou vir julle vertel, julle almal ken die trappe van vergelyking. Mooi, mooier, mooiste. Goed, beter, beste. Ne? Nie goed, goeder, goedste nie. Ok. Hoor gou die trappe van vergelyking van vrug dra. Johannes 15 vers 3 sê, ek moet vrug dra. Vers 5 sê, as ek vrug dra, maak my skoon, tweede trap, dat ek meer vrug dra. Ne? Vrug, meer vrug. Wat is die ultimate, die derde trap? Hierin word die Vader verheerlik, dat julle veel vrug dra. Vrug, meer vrug, veel vrug. Wow. So waar is ek en jy? Is ons by net by vrug? Is ons net by ek is happy met wat ek is? Of gaan ons sê, Here, vernuwe my, dat ek meer vrug dra. Here, maar ek wil is nie tevrede met meer vrug nie. Kom, maak my skoon, kom, vernuwe my, dat ek veel vrug dra. Vers 8. Dis waar hy ons op pad is, ouwens. En dis die rol van vernuwing. Daar is nog Romeine 8 vers 29, skryf hom gauw neer, neem hom af, wat jy kan gaan kyk na, wat ook dit hierdie selfde punt vir ons uitdra. Dis belangrik dat ons gelykvormig groei aan die beeld van Christus. Mense moet Christus in my sien en dat ek by vernuwing by hom uit kan kom. Vernuwing is nie iets wat maklik kom nie. Ons almal het daai RTC in ons. As iemand na jou toe kom en hulle sê vir jou, jy doen verkeerd, jy maak verkeerd, wat gebeur eerste met jou? Jy raak so 'n bietjie opstandig. Kom ons wees eerlik. As iemand jou op jou foute wys, is dit lekker? Dis nie lekker nie. Maar weet jy wat, wanneer ek in myself gesterf het en ek vat hierdie tree wat God vir my gegee het in Kolossense 3.
dan kom ek op 'n stadium wat ek vir die Here sê, Here, kom wys my myself. Kom wys my, hoe kan ek verander, sodat ek vernuwe kan word, met 'n nuwe manier na hierdie situasie kyk, sodat ek U kan verheerlik en uitdra. Dis waaroor dit gaan, ouens. Dis geestelike groei. Dis waaroor dit gaan. So kom ek challenge jou. Hierdie week is ons week van vernuwing. Gaan kyk in watter situasies by jou werk, in jou verhoudings, met jou familie, met jou vriende, met jou gesin, met jou man, met jou vrou, met jou skoonma, met almal. Kyk, hoe kan jy met vernuwing na situasies kyk? Here, en as ek verkeerd gemaak het, as ek hard is, kom verander my from the inside out. Ek wil nie gewitte graaf wees nie. Ek wil nie van buitenkant lyk asof ek 'n kind van die Here is. En binnenkant is ek vol dooie bene. En ek sit 'n beeld op van vooruitgang nie. Mag God het behoed. Mag God ons harte vernuwe. Amen. Hemelse Vader, ons bid nou dat U met ons sal deel in hierdie week. Ons wil graag volgende week die laaste tree gee in ons soektog na U. En naamlik die tree daarvan om ons te beklee met Christus. Help ons Vader om dit reg te kan kry. Maar om daarby te kom, moet ons dalk weer teruggaan na die vorige tree toe. Help ons om onsself raak te sien. En die moeilikste van alles is om ons foute te erken, sodat die Gees ons kan oortuig dat ons nie stagneer, maar dat ons groei. Ons bid dit in die wonderlike naam van ons koning en ons verlosser, Christus Jesus. Amen.